Hierdie was die enigste manier hoe hulle in die antieke tyd een huis kon laat lekker ruik. Dis vierook. Dis een stokkie wat hulle dan aan die brand gesteek het en as hy brand en hulle blaas hom dood, soos wat ek hierdie stokkie langs my dood geblaas het, dan is daar die geur, die rookie wat opgaan, is geurig en het laat die huis lekker ruik. En dis wat die Here vir ons sê, ons moet sy wierook wees. Ons moet een aangename geur versprei, sodat mense sal weet, dis Jesus wat so ruik. Ons moet God se deodorant wees, wat die stinkplekke op aarde laat beter ruik. Nou, hy sê dit in 2 Korintiërs 2 op een baie interessante manier, en hy praat van een baie interessante gebruik van daai tyd, een hoogtepunt. En dit is die triomftog. As een keizer of een generaal daai tyd een groot oorlog gewen het, en hy kom terug in die stad waar hy was, dan het hy met sy soldate deur die stad triomftog gehou, en hy ry op sy strydwa, en daar selfs een klomp gevangenes wat saamloop, want hulle is oorwin, hulle moet wys, hulle word verneder. En dan tydens daai prosedure is hierdie wierook gebrand. En dan sê hy vir die mense, daar die assosiasie moet by julle wees. Jesus is die oorwinnaar. Ons versprei die nuus van sy oorwinning soos wierook. Dit moet lekker ruik. En dis ons opdrag. Ons opdrag is om evangelie soos goeie geure wierook te versprei. En daar is een baie interessante eienskap wat ek ook nie aan die Bybelse tyd van geweet het nie, en dit is dat geur vreselik sterk aan herinnering gekoppel is. Ek kry een geurtjie en een hele berg herinneringe kom terug en ek onthou sekere dinge in sy geheel. En dis die opdrag wat ons kry. Ons moet die geur van Christus, kerk wees, Christen wees, so positief maak, dat mense as hulle weer die geurtjie kry, weer kerk beleef, weer Christen ontmoet, en het weer ruik, dan moet die positieve klomp herinneringe terugkom. Want ongelukkig kan het ook negatief wees. Ons boodskap van die evangelie moet dus liefde, vergifnis, genade wees. Nie hel en straf en jy gaan voor God moet gaan staan en verduidelik nie. Ons mens wees moet liefde, aanvaarding, vriendelikheid, genadig wees, nie kritisch, skyn heilig, hooghartig nie. Ons kerke, ons gemeentes, moet plekke wees waar mense kom en hulle beleef glimlagte, vriendelikheid, warm mensgroepe, nie skyn heilig, kyk mekaar, skinder oor mekaar nie. En dis ons groot opdrag. Ons moet daai herinneringe kweek. Daar is een gedig van D.J. Opperman wat jy dalk goed ken. My nooi is in een narkie, my oma is in kaneel, wat eindelijk bedoel, ek ruik weer kaneel en ek dink aan oma. Daar is iemand in anijs, daar is een vrou in elke geur. Elke geur herinner my aan iemand in my verlede en dis wat Jesus van ons vra. Ons moet vandag so mens wees, dat ons vir iemand een herinnering plant, sodat hulle in die toekoms, waar hulle ook al in die wêreld kom, en weer by Christene, by kerk verby loop, sal sê, ek onthou alles. Ek wonder wat is jou herinnering. Ongelukkig is aan mense wat slegte herinnering het, wat onthou het van bekleierry, en ek is so bang vir vandag, want in vandagse koerante is daar ongelukkig soveel
bekleierij oor godsdienst sake, dat ik bang is, mense stap weg en sê, ik wil niet met zo'n so bekleierij te doen heen. Dus, zelfs wanneer ons verskil oor bybelsake, moet ons het op zo'n so manier doen, dat is niet vir die ander een aftrap, zodat ik kan wenen. Ons moet die geur van Christus verspreiden met ons vriendelijkheid, ons genade. Ik hoop jy glimlach baie. Ik hoop jy praat met een glimlach oor Godse liefde. Dit plant een herinnering. Kom eens bid daarvoor. Hemelvader, ik wil bid voor onszelf, ons eie Christen mens wees. Geef ons die genade dat ons so liefdevol, vriendelijk, genadig sal wees, dat ons op die ou eind vir Christus se wierook kan wees, positieve geure maak nou en positieve herinneringe plant vir die toekomst. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Eugene Peterson, die een wat die verstommende The Message vertaling van die Bijbel vir ons gegee het, gesê, ons opdracht is ons moet God geure en God kleure verspreid. Seënwense.